Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons sels môre met Hardi Swart van Family Wealth Custodians. Ons praat spesifiek oor daai 5 stappe vir aftreebeplanning, ietsie wat Jennifer nou begin fokus op. Maar ons gesels lekker oor 'n klomp goed sommer vandag. Goeiemôre Hardi. Môre, môre julle twee. Dankie. Is lekker om jou hier te hê vandag. Altyd lekker. Nou, kom ons praat aftreebeplanning, die belangrikheid van aftreebeplanning. Ons kan jy kan nou sê dis belangrik, maar hoekom is dit belangrik? So Pierre, ek wil begin met 'n storie. Ja, dis so goed. So 3-4 maande terug word ek gekontak deur 'n afgetrede paartjie. Hulle bly in die platteland en die oom is al vir baie jare 'n dokter in die dorpie. En hulle het toe genoeg geld bymekaar gesit om uiteindelik te kan aftree en hulle gaan sien toe iemand wat hulle van gehoor het, ek weet nie waar nie op die internet, en die persoon beloof toe vir hulle astronomiese opbrengste. Het ons praat van noord van 25% per jaar se opbrengste en hulle belê toe hulle geld by hom en hulle kontak my toe nou 'n paar jaar later. En die rede hoekom hulle my toe kontak is sy sê my tannie sê sy het 'n versoek ingedien dat hulle geld onttrek en toe hulle geld wil onttrek, toe sê die persoon hier daar's 'n penalisasie as jy jou geld onttrek. Toe sê hulle nee, maar hulle wil nog steeds voortgaan, hulle wil vir hulle eiendompie koop en toe skielik toe kry hulle nie die persoon in die hande nie. En terwyl ons sit en gesels, Google ek die persoon se naam, en soos wat ek sy naam Google kom maar net op scam, Ponzi skema. En ek sit daar en ek kry hoendervleis en ek deel hierdie nuus met hierdie twee ou mense. En daar weet ek vir niks wat hulle hele droom vir hulle lewe verander. Ja. En die realiteit daarvan is dis nie die uitsondering nie. Dis wat my skrik maak is dit daar is so baie mense met wie dit gebeur hier in Suid-Afrika op 'n daaglikse basis. Mense wat gevang word, mislei word vir die verkeerde redes. So dis hoekom wanneer dit kom by finansiële beplanning, is aftreebeplanning vir my soos die fondasie van waaroor dit als gaan. Want die realiteit is, 99.9% van die afgetredenes kan eenvoudig ook net nie oorbegin nie, verstaan? So dit is so belangrik om dit reg te doen van die begin af. Ja. Dis regtig hartseer dat mense sulke stories hoor. En soos jy sê, mense hoor ongelukkig te veel van daai tipe stories. Maar daar is 5 stappe volgens jou as dit kom by aftreebeplanning. Vat ons bietjie deur daai stappe volgens. Ja, Jennifer, so ek dink ons praat van die 5 stappe, maar dis eintlik die 5 pilare van enige goeie aftreeplan. En dit begin by eerstens bateallokasie, wat bepaal word deur jou risikoprofiel. En dan kyk ons na goede soos inkomstebeplanning, belastingbeplanning, gesondheidsorgbeplanning en boedelbeplanning. So dis die 5 pilare van hierdie proses. Die bateallokasie, wat maak dit belangrik in hierdie element? Hoekom is dit eerste? Pierre, ek dink dis die belangrikste omrede. Daar is die ou gesegde wat mense altyd sê, weet, die belangrikste ding van beleggings is moenie al jou eiers in een mandjie sit nie. In een mandjie sit nie, ja. Dit is so belangrik en bateallokasie is presies dit. Maar vir my is die beginpunt van bateallokasie om eerstens jou geld te belê op 'n veilige platform. So jy wil weer seker maak dat die beleggingsplatform wat jy gebruik, eerstens gereguleerd is deur die Finansiële Diensraad of die Financial Services Conduct Authority en dat dit 'n maatskappy is wat al vir 'n paar jaar bestaan, weet, in Family Wealth Custodians maak ons gebruik van maatskappye soos Allen Gray, 91 en 'n paar ander. En dis vir ons so belangrik om nie te belê in ongereguleerde produkte nie. Ons wil seker maak dat ons kliënte se geld môre nog daar is, weet. So ja, dis vir my die belangrikste ding. Maar bateallokasie gaan daaroor om te belê in verskillende sektore en verskillende bateklasse van aandele, skuldbriewe, geldmarkinstrumente, maar dan ook nie net in Suid-Afrika nie, maar ook reg oor die wêreld, want Suid-Afrika is eintlik maar so klein gedeelte van die totale wêreldse ekonomie. So dis belangrik dat mense dit in ag neem wanneer jy kyk na 'n kliënt se profiel. Ek wil net sê elke persoon se profiel sal ook verander en of anders lyk afhangende van hulle behoeftes. So as jy kom met daai bateallokasie sal is dit juis hoekom jy sit met elke individu en sê okay, maar wat is jou behoeftes? Kom ons werk om daai behoeftes sodat jy voordat jy begin beplan daaraan. Dit is baie waar. Nee, dit is die beginpunt is beseker te maak dat mense besef dat elke lewe kliënt is uniek, weet. So daar is nie 'n cookie cutter resep wat jy almal kan indruk. Mens moet sit met elke persoon en werklik verstaan wat is hulle unieke situasie. En as jy afgetree is, jy tog 'n inkomste element. Jy wil tog 'n inkomstebeplanning hê. Hoe werk dit? So ons maak gebruik van wat ons noem die dinamiese inkomsteplan. En wat dit behels is, ons besef dat inkomste oor jou aftrede periode eintlik opgebreek word in 3 unieke stadiums. En ons praat van die go-go, slow-go en no-go jare. So go-go is tipies die periode van sê dit maar 65 vir die eerste 15 jaar, so ongeveer na aftrede. En dis die periode wat baie afgetredenes die dinge doen waarvoor hulle hele lewe lank voor beplan het. Dit is goed soos
bietjie gaan travel, bietjie gaan reis, bietjie gaan kamp, bietjie gaan uit eet, die dinge doen wat hulle werklik wat hulle voor gedroom het. Dan praat ons van die slow go jare. So dis die tydperk wat jy nie noodwendig meer die energie het om so baie te reis nie, maar jy wil nog steeds lekker gaan uit eet en jou lewe kan geniet. Lewenskwaliteit. Ja, jou lewenskwaliteit behou. En dan die no-go jare is nou typisch die laaste periode van mense lewe, waar jy net nie meer die energie het om al die dinge te doen nie, maar waar het meer gaan oor kwaliteit tyd saam met die familie en die geliefdes en net om seker te maak, jy is veilig en jou gesondheidsorg is in plek. Ja. Dan, belastingbeplanning, want dit is so belangrik. Ja. Ja, so my oorlede pa het altyd gesê, weet, daar is twee dinge wat verseker is in die lewe. Ons almal gaan ergens ons kop neerlê en ons almal moet belasting betaal. So, of mense daarvan hou of nie, dis 'n realiteit, weet. Ek is 'n voorstander daarvan om belasting te betaal. Ek dink dit is belangrik, ek dink dit is wat die wet van ons verwag en ek dink dit is wat ons ook moet doen as goeie landsburgers. Maar ons betaal die keiser wat hom toekom en nie 'n enkele cent meer en dit is so belangrik. So die kundiges in ons praktyk help werklik ons kliënte om die bestaande belastingwetgewing te gebruik tot hulle voordeel. Elke korting, elke afslag wat jy kan kry te optimaliseer sodat ons kliënte die maksimale hoeveelheid geld huis toe kan vat. Want op die einde van die dag gaan daar oor hoeveel geld kan jy op die einde van die dag in jou sak sit, wat die belangrike ding is. Jy het nou gepraat van die no-go tyd, wanneer 'n mens gesondheidsorg definitief in plek moet wees, daai rustige jare. Hoe beplan 'n mens daarvoor? So Pierre, dis wat dit belangrik maak wat gesondheidsorg aan betref is, inflasie in Suid-Afrika oofisieel sit omtrent by 4.8% tot 5%, weet. Maar gesondheidsorginflasie is baie nader aan 10 tot 12%. En as mens dit nie as die fondasie van jou aftredeplan gebruik nie en beplan daarvoor nie, is dit die een element waar baie mense kort kom, veral in die later jare van hulle aftrede. So ons moet beplan daarvoor, ons moet kyk na goeie soos medies, gap cover, maar ook dan al die ander komponente wat bykom, brille en pille en die goeders waar mens voor moet plan. En dan goeders soos as jy later in jou lewe dalk hulp nodig het of versorging nodig het, mens moet beplan daarvoor en proaktief wees rondom dit. So ons sorg dat dit die fondasie is van enige goeie aftredeplan. En dan boedelbeplanning ook natuurlik. Ja, Jennifer, so boedelbeplanning is vir my 'n ding wat baie na my hart lê. Weet, so my pa het afgesterf in 2003. Sy testament was opgestel in 1987 en nooit opgedateer nie. En die feit dat sy testament nie opgedateer was nie, het dit vir ons baie moeilik gemaak as 'n familie om alles in plek te sit. En ek sien dit so baie keer waar mense 'n droom het en dan kom hulle tot sterwe, maar hulle boedelbeplanning is nie in plek nie. En dan los dit die mense wat agterbly met allerlei belastingkwessies en allerlei emosionele kwessies wat opgelos moet word, wat eintlik so eenvoudig kon bestuur gewees het, as dit net proaktief gedoen het. So, wanneer dit kom by boedelbeplanning, gaan dit werklik vir ons om te sorg dat die kliënte se eerste se behoeftes geadresseer word en dat hulle geliefdes die geld kry wat hulle moet kry. As dit kom by afreebeplanning, waar is die eerste ding waarna ek moet gaan? As ek nou moet mik vir die eerste stap, wat sou dit wees? So, ek dink die heel belangrikste ding is eers om te verstaan wat is jou risikoprofiel en waar moet jy belê? Watter tipe bateklasse moet jy belê, weet? Ek sien dit dikwels waar mense te konservatief is, weet, want mense dink, weet, ek gaan my geld in die bank sit, maar wat hulle vergeet van inflasie. En inflasie het kan 'n baie groot hap uit jou aftreebeplanning uitneem. Jy spaar jouself arm bytekeer. Jy spaar jouself arm. En die ander ding is ook bytekeer dat ons mense wat te aggressief is, weet, en wat heeltemal te aggressief belê vir wat hulle spesifieke behoeftes is. Ons probeer dit implementeer sodat die mense hulle geld kan geniet, sodat hulle die geld waarvoor hulle swaar gewerk het kan geniet in hulle aftrede. So ek dink dit is daar so 'n kombinasie van die twee wat mense met hand af. Sure. Nou, hoe kan mense wat nou vandag gekyk het en aanraak kom met julle by Family Wealth Custodians? Waar as mense nou voel want dit is my heerlik om ek kry die gevoel Family Wealth Custodians is die hele soos Engels sê scope van die proses. Mense kan begin by beleggings tot by aftredebeplanning tot by boedelbeplanning al die pad deurgaan. Hoe kom mense in kontak met julle? So hulle kan na ons webtuiste gaan. Dis www.familywealth.co.za en daar kan hulle kontak met ons maak. Ons hardloop ook op die oomblik 'n bietjie van 'n promosie vir luisteraars of vir kykers. So ons het omdat ons onafhanklike advies gee, vir ons baie keer vir mense 'n fooi vir die advies wat ons gee. Ja. En vir die verslag wat ons doen. So ons hardloop nou 'n promosie vir kykers, vir die eerste 20 kykers wat ons kontak, sal ons komplimentêr vir hulle 'n verslag doen. Weet, en die verslag is baie in diepte om seker te maak dat hulle die regte en baie keer is dit net goed om vir hulle te weet hulle kry 'n tweede opinie, professionele tweede opinie op hulle bestaande portefeuilles.
Net laastens, as mense oorweldig voel die reële proses, wat sal jou persoonlike raad vir hulle en advies vir hulle wees? So, baie goeie vriend van my het die naweek weer vir my storie vertel. Hy sê ons almal is in 'n sirkus en ons juggle balle. Party van die balle is glas en party van die balle is rubber. Nou, wanneer by afreebeplanning kom, is glas, die glasballe is die oomblikke, die memory saam met die familie, die kwaliteit tyd wat ons spandeer en die rubberballe is al die ander dinge wat daarmee saamkom. So my voorstel is, laat ons julle help om die rubberballe vir julle te juggle sodat die glasballe nie op die grond val nie. Baie dankie, Hardi, is lekker om jou te gesels. Dankie vir die advies. Dis lekker om 'n eenvoudige maar tog insiggewende gesprek te kan hê oor hierdie tipe van dinge. Mens wil nie altyd dink in jou boedel nie, maar jy moet maar, nê? Ja, nee, dis verseker. Dankie julle. Nou ja, dis dan natuurlik Hardi Swart van Family Wealth Custodians. Gee hulle 'n likeie, maak kontak as jy begin bekommerd raak. Onthou, dit jy moet net die eerste tree gee.